wat wacht op die reden van die Heere, vind toe rust in die skadie van die Heilige God. Die Almachtige, ek sal sê, die Heere is my veste. Ek sal sê, die Heere is my toevlug. Goeiemôre gemeente. Baie welkom by ons erediens en ons weet ook was 'n paar uitdagings gewees om ook vanoggend hier te kom. Toe ek nou vanoggend hier by 5:30 opstaan om nou te voor te berei, toe sien ek is pik donker. En nou ja, dan bid mens maar. En julle moet maar vir my bid. En ja, en toe ek nou uitry ook daar by die huis en om betyds hier te wees, toe die hekmotor sy battery ook pap. Toe vat het weer 15 minute oop en toe en los en vast en goeder. Maar ons is hier en ja, sikker goed gaan ons die keer om die Here te ontmoet in die eredienst en om hom te loof en te prijs nie. En die Here groet jou vanochtend met sy seën. Genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat u ons vas anker in u liefde. Heer, ons hoor van so baie pijn, nie net fysische pijn nie, maar ook sielspijn, soos wat Annie Mariekie nou gesê het. Heilige Gees, ek vra, Heere, ek bid, dat u engele sal stuur en elke vuis wat wil slaan, sal stop. Heer, ek bid ook vir die mense in ons gemeente. Vir die netse pa, oom Loekie. Heer, ek bid dat u hom ook van pijn sal verloos en Heer, dat u wil sal geskiet. En ek bid ook vir allemaal anders wat pijn het in die gemeente. Hemelse Vader, pijn is so relatieve ding en ons allemaal voel dit, maar u het hand van genesing. Heere, pijn het ons nie gekoop nie. U het ons vrygekoop van alle pijn en daarom smeek ek vir u genade en u liefde en vir gezondheid. Heere, ek loof ook u vir goeie huwelike. Daar is twee huweliksherdenkings in ons gemeente en saam met dit, die voorbeelde wat hulle vir ons stel, bid ek ook vir die huwelike wat nie gelukkig is in ons gemeente nie. Heere, elkeen se verhouding is anders, maar ons weet dat deur ons verhouding met u, ons liefde kan ervaar. Ek bid ook vir Tannie Annetjie, vir haar oog, Heere, vir die regte leiding van die dokters. Ja, Heere, vir Ilse Marie se skouer, en dan ook vir Dominee Stephan vir die boodskap vandag. Ja, Heere, dankie, dankie dat ons kan vra, en ons vra dit in Jesus se naam, amen. Ja, ek wil 'n baie bekende gedeelte lees, wat seker by baie troues gebruik word. So as ek nou lees, dis nie saterdagmiddag nie, dis sondagoggend, maar ek dink is so belangrik, nee, ons, om gelukkige gesinne te, ja, ek is op die regte een, dit is so belangrik, dat gesinne gesond moet wees. En waar begin het? Die regte verhouding tussen mama en papa, man en vrou. En dan kan God sy seëning vloei. God, huwelik is die instelling van God. Nee? En as ons die huwelik wil hê wat geseend is, dan moet ons God sy riglyne volg. En hier word baie mooie riglyne gegee natuurlik in hierdie gedeelte, Efesiërs 5 vers 21 tot 33, en ek gaan fokus op vers 33. En het gaan hier vir gesonde gesinde. Dat kinders, die beste ding wat ouers in ons huwelik seminar het ons aanbied, ook sê ek voortdurend, die beste geskenk wat ouers vir 'n kind kan gee, is 'n gelukkige huwelik. Dis die beste geskenk wat jy vir jou kinders kan gee. 'N gelukkige huwelik, nie geld of wat se goeders persente nie, 'n gelukkige huwelik tussen mama en papa. En
En dan staan hier nou in Efesiërs 5 vanaf vers 21 wat ek gaan lees. As jy nog nie getroud is nie, dink maar in die toekoms nie. As jy na 'n man of 'n vrou soek, wat is die rolle? Mens kry maar heeltyd hiermee te doen en meet jouself ook maar aan hierdie dinge. Vers 21, Efesiërs 5. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Vrouens, wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van die liggaam, sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens en alles aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. Dit hy gedoen om die kerk aan God te wy, nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, so dat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelik. Die mans behoort hulle vrouens so lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy vrou lief het, het homself lief, want niemand het nog ooit sy eie liggaam gehaat nie. Inteendeel, hy voed en versorg dit, soos Christus met sy kerk doen, omdat dit sy liggaam is waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees. Hierin lê daar 'n diep geheimnis opgesluit en ek pas dit toe op Christus en die kerk. Maar dit is ook op julle van toepassing. Elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself lief het en 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon. En as hierdie vers 33, die fokusvers, maar dit is ook op julle van toepassing, elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself lief het, en die vrou moet aan haar man eerbied betoon. Ja, ons het nou laas Sondag Vadersdag 4, en 'n hele rukkie terug Moedersdag. Ag, en mens sien sommer net nie, ons weet, daar's 'n groot verskil tussen 'n man en 'n vrou, nie? Daar's groot verskille, en mens sien sommer ook hoe Vadersdag en Moedersdag gevier word. Vadersdag, nee, een oukie sê, op Vadersdag, wat is 'n vader? 'N vader is iemand wat in sy beursie nou foto's het waar daar voorheen geld was. En ander een sê, ja, dat 'n vader, by Vadersdag hoop die vaders, hulle het nou al genoeg by mekaar gemaak om die skuld van Moedersdag af te betaal, nee, wat hulle daar uitgegee het. Nee, En my kinders, my twee dogters het toe hulle nog op skool was gesê, Vadersdag en Moedersdag is maar dieselfde, Vadersdag is net baie goedkoper, nee? Dit is net sakdoeke en miskien een naaskeermiddel of so iets. En hulle sê jare terug, nog voor haar selfone was, het statistieke gewys op Moedersdag word daar die meeste lang afstand oproepe gemaak en op Vadersdag die meeste gekollekteerde oproepe. En so... So ek praat nou 'n bietjie vanuit 'n man se kant af, nee, soos julle kan aflei, maar ons sien, daar's 'n verskil. Net tussen 'n vader en 'n moeder, 'n man en 'n vrou, nee, ons is nie dieselfde nie. Ons is nie dieselfde nie. Ek kan eintlik sê, ek kan dit vergelyk met petrol en diesel. Weet alle mense het 'n brandstoftank, 'n waardetank wat jy wil vul. En mens kan sê, man se waardetank word gevul met diesel. En vrouens se waardetank word gevul met petrol. Nee, ja, so dit is verskillend. En wat is hierdie petrol en diesel? Ou Paulus praat daarvan in Efesiërs 5 vers 33. Maar dit is ook op julle van toepassing. Elkeen moet sy vrou lief hê soos hy homself lief het. En 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon. So wat is die brandstof van 'n vrou? Liefde. Dit vul haar waardetank. Wat is die brandstof van 'n man? Die diesel van 'n man. Nee, dit is eerbied, respek en eerbied. Dis daai verskil. En daarom sê, gee Paulus ook, in vorige verse, gee jy opdrag dan ook, nee, dat hulle dit dan ook sal uitvoer om liefde te hê en eerbied en respek te betoon. Sê, vrouens, wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. En mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk ook lief gehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. Nou kan mens amper dink, 'n goddelike man moet net lief hê en 'n goddelike vrou moet net, in die huwelik moet net eerbied hê, respek. Maar dis nie die volle prentjie nie. Die oorkoepelende beginsel is eintlik, al twee moet
onderdanig wees aan mekaar en al twee moet vir mekaar lief wees. Hierdie gedeelte begin met vers 21, wat sê, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. So man en vrou moet aan mekaar onderdanig wees. Dit is 'n oorkoepelende beginsel. En hoekom is ons onderdanig aan mekaar? Uit eerbied vir Christus, omdat Christus ons gekoop het met sy bloed. Ons is nou in sy koninkryk. Ons leef nou sy koninkryks beginsels. En daarom is ons onderdanig aan mekaar. Dit is 'n oorkoepelende beginsel. En die begin van hierdie hoofstuk sê ook liefde, nee, omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, offer wat vir God aanneemlik is. So alle gelowige mans en vrouens moet aan mekaar onderdanig wees. En alle gelowiges moet mekaar lief hê. Mans en vrouens moet mekaar lief hê, nee. Dit is 'n oorkoepelende beginsel. Maar daar's tog 'n verbesondering wat hier plaasvind, nê? Iets waarna 'n vrou moet uitblink en iets waarna 'n man moet uitblink. So in die huwelik, mans en vrouens om mekaar onderdanig en vir mekaar lief wees, selfopofferend lief hê. Maar daar's 'n verbesondering. Nê? Die vrouens moet uitblink om respek en eerbied te wys. In die huwelik. En die mans moet uitblink om selfopofferende liefde te wys aan hulle vrouens. Net, want dit is wat ons waardetanks val. Die Here weet, hy het ons gemaak. En hy weet dan ook dat die man het veral behoefte aan sy vrou se bewondering. Nee, dat sy hom eer en bewonder en sê, jy's all right. Die Here het die man so gemaak. En hy het behoefte daaraan. En 'n vrou het behoefte daaraan dat haar man sy hart sal oopmaak vir haar. Nee, dat hy sy liefde sal wys, sy hart sal deel met sy vrou. Dis hoe God ons gemaak het. Dis in die algemeen die behoefte. 'N man soek die bewondering van sy vrou. En die vrou soek dat die man sy hart sal deel met sy vrou. Net liefde sal wys, sy hart sal oopmaak vir sy vrou. Liefde is die brandstof wat die vrou se waardetank vul. En eerbied, respek is die brandstof wat die man se waardetank vul. En dink as al twee dit doen, nee, hoe sterk is daai band tussen daai man en vrou? Nee, as hulle altyd se waardetanks vol is, die vrou is se waardetank is vol liefde, man eerbied en respek. Hoe sterk sal hulle wees in hierdie wêreld? Ja. Dan maar ongelukkig werk dit nie altyd so nie, nee. Mans dink baie keer verkeerdelik. Hulle het hierdie opdrag in die huwelik om te verduidelik. Ja, hulle moet verduidelik hoekom hulle doen wat hulle doen. As hulle die vrou vra, hoekom is jy so laat? Drie redes, ek moes later werk, die verkeer was nie goed gewees nie en ek moes nog brood ook gekoop het. Nee. 'N man dadelik verdedig, verduidelik, hy is heeltyd op die verdediging. Nee, dink, dis wat ek moet doen in die huwelik. Ons verdedig, verduidelik en regverdig. Terwyl ons eintlik net een taak het in die huwelik en dit is vul jou vrou se waardetank met liefde. Minder verduidelik, verdedig. Nee, en meer liefde. Nee, en regverdig. Ooh, mans hou van regverdig om myself te regverdig op wat ek gedoen het. Nee, vul jou vrou se waardetank met liefde. Vrouens dink ook verkeerdelik baie keer in die huwelik. Dink hulle opdrag is om hulle mans te verander. Nee, ek het hierdie taak, ek moet van hom 'n beter man maak. Ek moet van hom 'n man van God maak. Dis my hooftaak. En dit is nie reg nie. Dit is hoekom die Here van die begin af sê, dat 'n gelowige en ongelowige kan nie dieselfde juk trek nie. Moenie dink ek gaan met hom trou om hom 'n gelowige te maak. Dis nie waarvoor die huwelik daar is nie. Dis nie jou taak nie. Moenie dink jy moet jou man verander, hy moet klare gelowige wees. En moenie dink jou taak is om jou man
een man van God te maak, of dat jy vir hom sal wys wat dit beteken om die hoof van die huis te wees, of dat jy hom sal vertel wat hy moet doen nie. Nee, dit is nie jou taak nie. Wat is jou taak? Om respek en eerbied te wys aan jou man. Wie moet jou man verander? Dis die Heilige Gees. Dis die Heilige Gees se taak. Ons kan nie harte verander nie, is net die Heilige Gees wat 'n persoon se hart kan verander. Gee dit oor aan die Heilige Gees. Dis die werk. Jou taak is nê, vul die waardetenk van jou man en vrou. Met liefde maak jou hart oop of met eerbied en respek teenoor jou man. Ja, en ag, en eerbied en respek is ook natuurlik van toepassing op jou werksplek, nê. Dat jy eerbied en respek sal betoon, nê, aan jou werkgewer. Dat jy hy of sy sy of haar waardetenk sal vul met eerbied en respek, die persoon wat vir jou werk gee. Ook jou werknemers. Dat jy ook jou werknemers sal hanteer met eerbied en respek, nê. Dat hulle voel hulle is spesiaal, hulle het waarde. Hulle gaan dan baie meer doen, as wat jy hulle heeltyd dreig en vertel hoe sleg hulle is. Dis beginsels wat ons eintlik oral kan toepas in verhoudings in die lewe, maar veral op die huwelik. Maar nou, wat beteken liefde vir 'n vrou en wat beteken eerbied vir 'n man? Want baie keer dink ek, ja maar ek het my vrou lief nie. Ek het mos toe ons getroud vir haar gesê, ek is lief vir haar, is iets veranders ek vir haar meedeel. Is nie dit nie, nee. Wat beteken liefde vir 'n man, vir 'n vrou? En wat beteken eerbied vir 'n man? Ons moet dit ook. Dit help nie net sê, ek respekteer jou so my man, dit gaan nie sy waardetenk vul nie. Ons moet weet, wat beteken eerbied vir 'n man? Oor die algemeen, nee? Ons allemaal is maar bietjie verskillend, maar daar is algemene dinge wat eerbied vir 'n man beteken en wat liefde vir 'n vrou beteken. Kom ons kyk oor die algemeen, sien ons liefde vir vrouens beteken drie dinge. Nou voordat ek by hy drie dinge kom, wil ek net sê die woord vir liefde wat hier gebruik word, nee, in vers 33 is agapao, nee, agape liefde. Nee. Dis nie eros liefde, dis nie romantiese liefde nie. Dit is selfopofferende liefde. So ons praat nie van romantiese liefde nie. So 'n man moet self sy vrou selfopofferend lief hê. Dit beteken ook dat jy nie jou vrou sal lief hê soos dit jou pas nie. Maar dat jou vrou sal lief hê soos dit haar pas, wat haar waardetenk vul. Nee, en ons weet ook van daar's sommer 'n kursus ook daaroor, nê, die liefdestale, leer mekaar se liefdestale. Wat is jou vrou se liefdestale? Nê, daar's ons 5 punte daarvan. So moenie jou vrou lief hê hoe dit jou pas nie, maar wat vir haar werk. En wat haar waardetenk sal vul, want dit is sy selfopofferende liefde. Nou oor die algemeen, wat beteken liefde vir vrouens? Die eerste een is, wat vrouens sê oor die algemeen is, ek moet hoë prioriteit hê in my man se lewe. Ja, God eerste, maar na God moet ek kom in my man se lewe. Ek moet bo sy werk wees. Meer prioriteit bo sy werk, bo sy sport, bo sy vriende, bo sy stokperkie. Hoë prioriteit, God en dan ek. En dit is ook maar God se riglyn, hè, hoe dit moet wees. 'N tweede punt is, vrouens wil hê dat mans moet besorgd wees oor hulle gevoelens. En baie mans is ongemaklik as vrouens hulle vrou gevoelens wys, nê, emosioneel raak. Maar ek moet besorgd wees. My man moet besorgd wees oor my gevoelens, my emosies. My gedagtes, my opinie. Want vrouens kla baie keer, mans voordat hulle met sy vrou praat, gaan praat hulle eers met almal om hulle opinie te kry en dan kom hoor hulle by vrou, wat dink jy oor hierdie saak? Nee, draai dit om. Voordat jy met ander mense gaan praat, praat eers met jou vrou, wat dink jy oor hierdie saak? Deel jou hart met jou vrou. Vra haar opinie. Want moet nie maak asof sy dom is en haar opinie tel nie, en dan praat jy nou eers met ander nie, praat eers met haar. En 'n derde punt is, mans moet erken wanneer hulle vrouens seer gemaak het.
nee, en ook jammer sê, verantwoordelikheid vat. Maar wat doen mans gewoonlik, nee? Ons het drie redes. Ons verdedig, ons verduidelik, nee, ons wil erken nie. Vrouens wil, hey, ons moet erken, mans moet erken wanneer jy haar gevoelens seer gemaak het. Jy moet haar gevoelens ken, en jy moet ook verantwoordelikheid vat en sê jammer. Ons het net so een dingetjie by die oorwinnaars naweek daarna toe kan verwys, het ons op 'n stadium 'n voete was storie, waar mans en vrouens dan vir mekaar iets sê wat hulle verkeerd gedoen het en sê ek is jammer. En net daai een klein aksie, nê, waar mans en vrouens vir mekaar sê jammer, het 'n groot deurbrake in baie se huwelike gebring. Dat ons voel ook ons moet 'n verder seminar uitwerk oor huwelike. Want baie mense wil nie erken ek was verkeerd nie. En hulle sê nooit jammer in die huwelik nie. Erken dit. Jammer kan soveel genesing bring vir jou huweliksmaat en veral vir jou vrou. Erken wanneer jy jou vrou emosioneel seer gemaak, alhoewel jy baie redes het, hoekom jy gedoen het wat jy gedoen het, vergeet daarvan, gee erkenning aan die gevoelens, die emosies, en sê jy's jammer. En ek kan vir jou sê in die huwelik, en jyself sê jy's jammer, al was jy nie verkeerd nie. Dit werk. Dit is nogal 'n geheime wapen wat ek het. Elise Marie is nie hier nie. Sien dinge raak nou erg as ek is jammer. Nee, want as jy eers begin weer verduidelik, regverdig en verdedig, dan maak jy net meer seer. Op die einde maak jou vrou se hart net meer seer. So dis daai drie dinge, nee, wat jy jou vrou se waardetenk kan vul met liefde. Sy net na God het sy die prioriteit in my lewe. Ek is besorg oor wat sy dink. Nee, wat is haar opinie? Dit vir my hoë waarde. Praat eers met haar voor ek met ander praat. En derdens is erken wanneer jy jou vrou seer gemaak het. Emosioneel verwond het. Dis dan liefde vir die vrouens en dan drie betekenisse van eerbied vir mans, hoe jy jou man se waardetank kan vul. Nou wil ek sê, hierdie eerbied, nee, wat ek sê, vrouens, jy moet aan jylle mans onderdanig wees, dit is vir die huwelik. Is nie dat ek sê, alle vrouens moet aan alle mans onderdanig wees, nee, as jy hier so in die straat stap, moet jy aan alle mans onderdanig. Nee, dit is natuurlik vir die huwelik, nee. Dis waar vrou onderdanig is, en eerbied en respect betoon om aan mans se waardetank te vul. En dit gaan ook nie van wie is die belangrikste in die huwelik nie. Dis nie waaroor dit gaan nie hoe hier oor waarde nie. Dit gaan hoe om jou huweliksmaat se waardetenk te vul nie. Ons is almal ewe belangrik vir die Here. Paulus sê, weet jy, in Christus dan meer man of vrou, Griek of Jood of wat nie, ons is gelyk. Man en vrou se waarde is gelyk aan die bloed van Jesus Christus. Hy het ons gekoop met sy bloed, man en vrou. Gelyke waarde voor die Here. So dit gaan nie oor waarde nie. Nie dink hoe ek nou waardeloos voel nie, glad nie. Dit gaan oor waardetenk vul van my huweliksmaat, van my man. Dis waaroor dit gaan. En ek vul my man se huwelik as 'n waardetenk met eerbied. En wat beteken hierdie eerbied vir mans oor die algemeen? Die eerste ding is aanvaarding. My vrou moet my aanvaar vir wie ek is. Maar nie jy altyd probeer verander nie. Want eintlik is verandering die teenoorgestelde van aanvaarding. As jy heeltyd vir jou man sê hoe hy kan verbeter en hom heeltyd kritiseer, vir hom voorskryf wat hy moet doen, dan ervaar hy verwerping. Hy is nie goed genoeg nie. Nee, en dan gaan hy verseker nie, hy gaan sy hart toemaak vir jou. Sy waardetank word nie gevul nie. Aanvaar hom vir wie hy is. 'N tweede punt vir eerbied, algemene punt vir eerbied, wat mans ervaar, hoe hulle vrouens hulle kan eerbiedig wees,
ek soek die bewondering van my vrou. Nee, ek moet haar, ja, sy moet my bewonder. Sy moet vir my sê, ek is so trots op jou, die man wie jy is. Weet jy, jy is een goeie werker. Jy sorg so goed vir ons. Ek bewonder jou. Jy is so goeie man. Nee, man soek die bewondering van hulle vrouens. En dan een derde punt is waardering. Sê dankie vir jou man. Moet nie bang wees as jy gaan sê dankie, jy gaan dit nie weer doen nie. As jy dankie sê, positieve motivering. Sê dankie vir wat hy doen. Nee, dankie vir die, dat jy my man is. Dankie dat jy ons gesin so versorg. Dankie dat jy ons gesin leer van die Here, dat jy bid vir ons gesin, dat jy die geestelike hoof is van ons gesin. Erken dit. Vul sy waardetenk met eerbied. Nee, met aanvaarding, bewondering en met waardering. Sê dankie. Jammer en dankie is 'n baie goeie ding om te doen in die huwelik. Sê dankie. Nou kan jy dalk dink, maar wie gaan vir hom vertel van sy sonde en sy foute? Wie gaan dit nou vir hom sê? Weet wat, dis nie jou taak nie, dis die Here se taak. Die Heilige Gees se werk. Die Heilige Gees sal vir hom vertel van sy foute en sy sonde. Moenie die Heilige Gees se taak in jou man se lewe probeer oorneem nie. Jesus het voor sy kruisiging met sy disciples gepraat in Johannes 16 vers 8 en hy sê, en as hy kom, nee, die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Laat die Heilige Gees jou man oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Nou, vir wie kan jy gaan vertel van jou man se foute en se sonde of van jou vrou se foute en sonde? Vir wie kan jy gaan vertel? Vertel vir die Here. Nee, ons noem dit intercessie. Vertel vir die Here van jou man se sonde, van jou vrou se foute. Praat met die Here daaroor. Tree in vir jou huweliksmaat. Doen intercessie. Dit is so belangrik in die huwelik dat ons mekaar sal bid. Praat met die Here daaroor. As jy met jou man praat, nee, gee eerbied. Dis jou taak. En praat met die Here oor al die foute en probleme. Wat die Here in sy lewe werk. Of in haar lewe werk. Ja, vertel vir God alles wat jy wil verander in jou huweliksmaat. En vertel vir jou man van al die goeie dinge. En maak jou hart oop vir jou vrou. Nee, vul haar tank met selfopofferende liefde. Want as ons begin net kritiseer, nee, as ons mekaar afkraak, nee, dan maak jy harte so toe. En jy gaan nie selfopofferende liefde ontvang nie. Die man gaan ook die eerbied ervaar nie. Praat met die Here as jy dinge wil verander. So, ons huise moet 'n plek van seëning wees, en hoe doen ons dit? Deur mekaar se waardetanks te vul. Nee, jou vrou se waardetank met liefde en jou man se waardetank met eerbied en respek. En as ons dit doen, mekaar so opbou, nee, dan sal God se seëning ook vloei. En dit sal ook vloei natuurlik na jou kinders. Nee, dit sal 'n geseënde huisgesin wees. En wat 'n mooi voorbeeld ook vir jou kinders, as hulle eendag self in die huwelik gaan wees, om God se beginsels te lewe. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Here, dat u die huwelik ingestel het, en dat u geseënde huwelike wil hê. Dankie Here ook, dat u ons ook verskillend geskaap het, man en vrou verskillend geskaap het, reeds dat ons mekaar kan aanvul. En dat ons dan ook, Here, ook vir mekaar, mans ook hulle vrouens, hulle huweliksmaats, se waardetank sal vul met selfopofferende liefde.
dat ons vrouwens sal ervaar, maar het hoë prioriteit in hulle man se levens. Ja, Here, dat hulle opinie tel, hulle gedagte stel, en ook hulle emoties ook, dat erkenning gegee sal word ook, wanneer man dalk sy vrou seer gemaak het. Dit sal ophou om te verdedig en te verduidelik. En Here, ons bid ook vir ons vrouens, dat hulle ook ons mans se waardetenk sal vul met eerbied en respek. Dat hulle sal aanvaar wie hulle is. Dat hulle waardering sal hê, Here, vir wat hulle doen. En ook bewonder, dat hulle man sal bewonder. Want U het ons gemaak, verskillend gemaak, en verskillende behoeftes gegee. Seën ons so, Here, dat ons dan ook so geseënde huwelike sal hê, en ons dink dan ook spesifiek aan die huweliksherdenkings van hierdie week, Here, Gert en Lana, Pieter en Ankie, dat, ja, Here, dat dit net geseënde huweliksherdenkings sal wees, Here, want nie net op ons huweliksherdenking, maar elke dag van ons lewens, vir al ons huwelike, dat ons geseënde gesinne sal wees. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Ja, mag die Here ons vorm, nee, dat ons ook Jesus sal bedien aan die mense met wie ons te doen kry, want dit is wat gebeur het, nee, Marietjie, jy het Jesus bedien aan daai seentjie, wat absoluut in groot nood was. Wat Jesus hande en voete gewees. En so gaan ons ook in hierdie week, as hier weg gaan ook, met mense te doen kry, wat absoluut God se genade en liefde nodig wees. En mag ons Jesus bedien aan hulle, mag ons Jesus se hande en voete wees. En ons kan dit nie uit die eie krag kry nie, daarom ontvang nou die seën van die Here, sodat jy die Here gaan bedien aan die wêreld. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons elkeen wees en bly. Amen. Sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here